Ons het toe lekker vroeg hier in hierdie dorp aangekom waar ons nou is, Ponferrada. 'n Pragtige dorp, groter as die ander waar ons nou die afgelope paar dae was. En ons het besluit om in plaas van die 6 km roete so 'n bietjie verder te vat, die scenic route, so 9 km gewees, baie lekker rustig gewees, deur 'n pragtige klein dorpie gestap waar die mense baie moeite doen met hulle tuine en baie mooi blomme. So Jurita wou net kort stop wat ons moet foto's neem. Dit is regtig baie mooi klipgeboue. Ja, dit is 'n baie mooi roete gewees. En ons het toe nou in ons hotel ingeboek. Ons drie vriende het besluit hulle gaan vanmiddag vir 'n wyntoer. Dis wyn maak wêreld hierdie, maar ons het besluit ons gaan 'n bietjie rus. Ons wieletjies is 'n bietjie pap en dan later as dit koeler raak, dan gaan ons sommer die dorp bietjie verken. Ek stap nou alleenig, Jurita lê bietjie in slaap. Dis verskriklik warm hierso, dis 34 grade en dis siesta, so min of meer alles is toe. Maar ek gebruik sommer die tyd om bietjie rond te loop en te explore. Maar dit gaan goed. Ons is dankbaar. Dag 5 is agter die rug. En môre is dit weer 'n bietjie 'n langer stap. So, ons praat môre weer.